As Woensdag is baie spesiaal vir ons ook in die Christelike Kerk. Dit is die begin van ons lijdenstyd. En daarom traditioneel in die vroeë kerk ook, is daar op Palm Sondag van die vorige jaar, is die palms gehou en die as verbrand. En op As Woensdag is hierdie as van die palms ook gemeng met olie en op die voorkoppe 'n kruis gemaak of die hande 'n kruis gemaak. Hierdie kruis is 'n teken van berou. 'n teken van om ons sondes voor die Here en voor sy kruis te kom neerlê. Dis vir ons baie belangrik. Ons het waarskynlik nie palmtakke gebrand verlede jaar nie. Maar ons het tog 'n behoefte om ons sondes te bely en vir die Here te sê: Here, maak my skoon en vergewe my as ons hierdie lijdenstyd ingaan. En daarom wil ek jou uitnooi om op 'n stukkie papier te gaan sit en neerskryf. Wat is dit wat jy graag na die Here toe wil bring? Wat is dit waarvoor die Here wil sê, jammer Here, ek wou so graag, maar ek het nie. Of ek is jammer wat ek gedoen het. Ons sondes is dit wat ons na die Here toe wil bring, en ons wil regtig waar beleef dat hy ons vergewe. En die manier hoe ons dit doen is om dit neer te skryf, en ek wil vir julle as gesin uitnooi om elkeen op sy tyde te doen, en dit dalk dan te gaan verbrand, daar waar julle braai of op 'n plek waar julle kan. En dan hierdie assies te neem, want ons gaan hierdie as gebruik ook om later ons kruis te maak, wat ons in op hierdie as Woensdag doen. Hierdie as wat ons kry van die papiertjies wat ons verbrand het, word as 'n kruis op jou hand of jou voorkop getrek, met die woorde, stof was jy en tot stof sal jy terugkeer. Daarmee vier ons dan ook dat die dood deel is van die normale gang van die lewe. En al is ons ontsteld en hartseer oor die dood, vier ons dit ook, want dit is ook deel van ons reis na God toe. Saam met die woorde, stof was jy en stof sal jy word, word daar ook gesê, bekeer jy, die oproep om te sê, dit is ook hierdie tyd weer die tyd, om te besef, ek wy my lewe toe aan Christus. Ons wil elkeen aanmoedig, daar waar jy alleen is, of daar deel van 'n gesin of 'n vriendekring, om ook die kruisie te maak op jou voorkop of op jou hand. Want hierdie kruis is 'n teken. En as mens hierdie teken sien, dan raak dit 'n mens aan. 'N Mens word stil voor die Here en jy besef wat hy alles aan die kruis vir jou gedoen het. Grootheid die aan my
Die Here my God, in hierdie oomblikke van stil wees voor U, kan ek my nie indink hoe lief U my het nie. Kan ek nie indink, Here, dat ek vir U so kosbaar kan wees nie. In hierdie oomblikke, Here, wil ek vir U kom sê, ek het U lief met my hele hart, my hele siel en my hele verstand. Amen. In hierdie tyd is dit dan ook 'n tyd waar ons as gelowiges nie kyk na ons lewens. En tradisioneel in die kerk is hierdie 40 dae van vas. 'N Tyd wanneer jy iets opgee wat vir jou belangrik is. Iets wat as jy opgee, jy daai tyd spandeer om te dink aan wie God vir jou is. Jouself te ondersoek in die teenwoordigheid van God en te vra, Here, vergewe my. En daarom is daar altyd twee kante. Die een kant is dit wat jy opgee, dit wat jy aktief kies. Die opgee gedeelte is amper makliker. Want dan jy iets opgee wat saak maak. My een seun Ben, toe hy 6 was, toe kom hy so in hierdie tyd na my toe, en hy sê vir my, papa, ek wil ook iets opgee vir die volgende 40 dae. Ja, en ek is so opgewonde, want ek het gevoel, ek is 'n suksesvolle pa, ek het my kind iets geleer, en hy sê vir my, papa, ek gaan vir die volgende 40 dae nie groente eet nie. Nou, op daai stadium was elke aand 'n geveg oor sy groente. Hierdie is nie 'n tyd wanneer ons dit opgee wat maklik is nie. Hierdie is 'n tyd wanneer ons opgee wat moeilik is. 'n Vriend, fietsryer vriend van my, het laas jaar vir die 40 dae sy fiets gevat en opgehang. En elke dag, die tyd hy sy fietsry het, op sy knie gegaan en het hy sy lewe ondersoek en het hy opnuut weer 'n verdieping by die Here gehad. Ek weet van 'n ander persoon wat laas jaar vir die 40 dae het hulle as gesin gekies om die TV op te gee. En in die aande waar hulle sou ontspan voor die TV, sou hulle by mekaar gekom het en as gesin met mekaar tyd spandeer het, mekaar gepraat het oor hulle verhouding met God. So kies elkeen vir die plek waarop hulle wil prys gee. Daai mense sê ek gee sjokoladeprys hierdie tyd, anders sê ek gee wynprys of alkoholprys. Anders sê ek gaan in hierdie tyd nie vleis eet nie. Maar is dit tydperk wat by God gaan spandeer. Ek wil jou uitdaag. Kies iets wat naby in jou hart is vir hierdie tyd om prys te gee. Waar elke slag as jy mis, dat jy opnuut weer gaan stil word by God en sê, Here, ek wil op U fokus. Die tweede wat hiermee saamgaan is om in hierdie tyd te kies om hierdie 40 dae elke dag iets te doen wat 'n verskil gemaak. Ek weet van mense wat laas jaar gedurende hierdie 40 tyd elke dag as gesin uitgery het met 'n brood wat hulle saam toe broodjies van gemaak het en vir mense gaan gee wat nodig is. Ek weet van 'n gesin wat gaan aanbied het om in hierdie 40 dae laas jaar in 'n community garden te gaan werk en te help om die grond om te skoffel en die gore werkies te doen. Ek weet van 'n jong man wat laas jaar hierdie tyd gegaan het en by 'n bejaarde tannie besluit het hy gaan in die 40 dae elke dag iets in haar erf doen om dit reg te maak en mooi te maak. Ek weet van ouens wat in hierdie tyd sê, ek kies om die volgende 40 dae te fokus op gebed, om my Bybel te vat en te lees. Maar is iets wat jy met die Here moet uitmaak. Die Here het jou so lief, dat hy hierdie moeilike pad gekies het. Raak bewus van die keuse van liefde, wat God bewustelik gemaak het, omdat jy vir hom so kosbaar is. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees jou toevul. Mag jy hierdie lydenstyd intens bewus wees dat God saam met jou die pad stap.
Amen. Kyk ook gerus in hierdie tyd die volgende videoetjie wat handel oor die 12 stasies van die kruis. 12 stasies wat jy daagliks of een per dag kan doen in die volgende 40 dae om net weer opnuut te fokus op God.